Mila se dansdroom. Mila was 'n klein dogtertjie met donkerbruin hare en donker oogies. Sy het in 'n klein dorpie gewoon waar almal mekaar geken het. Van kleintyd af het Mila daarvan gedroom om 'n ballerina te word. Sy het ure voor die spieël deurgebring, haar voete in die regte posisie geplaas en gedroom van die dag wanneer sy op 'n groot verhoog sou dans. Elke aand het Mila se mamma vir haar stories vertel van beroemde ballerinas wat die wêreld vol gereis het. Mila het haarself verbeel in pragtige kostuums, dansend voor groot gehore in stede soos Parys, New York en Tokio. Op haar 8ste verjaarsdag het Mila 'n spesiale geskenk ontvang: haar eerste paar balletskoene. Sy was oorstelp van vreugde en het dadelik begin oefen. Haar mamma het haar by 'n balletskool ingeskryf waar sy elke week lesse gehad het. Mila het hard gewerk en haar passie vir dans het elke dag gegroei. Jare het verbygegaan en Mila het 'n talentvolle ballerina geword. Sy het aan kompetisies deelgeneem en gou bekend geword vir haar grasie en tegniek. Eendag het sy 'n uitnodiging ontvang om by 'n beroemde balletgeselskap aan te sluit wat reg oor die wêreld opgetree het. Mila het haar tassies gepak en haar avontuur begin. Sy het in pragtige teaters gedans, nuwe vriende gemaak en verskillende kulture ervaar. Elke stad het 'n nuwe avontuur gebring en Mila het elke oomblik gekoester. Maar die mooiste deel van Mila se reis was die mense wat sy ontmoet het. Sy het geleer dat dans 'n universele taal is wat mense bymekaar bring, ongeag waar hulle vandaan kom. Mila het haar droom geleef en het besef dat die wêreld vol wonderlike mense en plekke is om te ontdek. Van daar af het Mila, die klein dogtertjie met die groot droom, die wêreld vol gereis en haar passie vir dans met almal gedeel. Haar verhaal het ander geïnspireer om ook hul drome na te jaag. Maak nie saak hoe groot of klein nie.